So ons is hier om vandag Nam Braai Spice se bekendstelling vir julle almal te wys. So ons gaan vandag hierdie skaap barbecue ontbeen en dan gaan ons hierdie flame grilled braai spice gebruik om die skaap barbecue op die kole te kry. So wat ons eers doen is, ons begin maar hier by die, dis 'n mooi Kalahari skaaprib. So wat ons vandag gaan doen is, ons gaan by die borsgedeelte begin, hom ontbeen. Jy sal sien die ou boere manier, ons knak die rib in die middel. So ons gaan hierdie onderste gedeelte net so los vir die ou wat hou daarvan om 'n beentjie af te eet. Soos julle hier kan sien, ons het weer drie verskillende ontbeenmesse. Hierdie is 'n lekker ontbeenmes omdat sy lem kan beweeg, en dan kry ons hierdie gewone ou slagmes wat elke boer van weet, en dan het ons nou hierdie lekker snymes wanneer ons gaan begin om die vleis uitmekaar te sny as hy nog gaar is. So wat ons wil begin is, jy sal sien hierdie ou lieslappie wat hier so is, ons gaan hom eers so 'n bietjie trim, want ons wil by daai kraakbeen aan die onderkant uitkom. En maak tog seker, niemand hou daarvan om met 'n stomp mes te werk nie, dat jy jou mes taamlik skerp is en dat jy nie sukkel op die einde van die dag nie. So wat ons nou gaan doen is, ons gaan die vliesie tussen die bene gaan ons lossny, want ons wil graag net die beentjie uithaal, ons wil nie vleis mors nie. So ons gaan daai gedeelte gou-gou afhandel en dan gaan ons begin met die ontbening van hom. I like hierdie koppels hier. So, hier gaan ons nou begin om die beentjies los te sny. Lekker teen die been. Maak seker ons mors nie te veel vleis nie. Lekker teen hom. Almal op byvoorbeeld en kyk hoe hulle hulle Is altyd 'n goeie tegniek om van die een kant af te begin en seker te maak jou mes is reg teen die been. Dit maak dan die ontbeningsproses so klein bietjie makliker wanneer ons die bene afsny en skoon sny op die einde van die dag. Ja, dit is in Suid-Afrika besluit. En vir die manne wat wonder hoekom ons 'n skaap rib sal ontbeen, ag, hy braai maar net 'n bietjie makliker. Vir die ouens wat daarvan hou om so 'n bietjie laat aan te kuier, hy sny so klein bietjie makliker op vir die vrou en kinders ook. En dan gaan ons nou hierso, so jy sien, daar is hy ou kraakbeen wat ek nou-nou van gepraat het. Hy is maar altyd 'n ou lastige ene. Daar so is hy. Daar is jou kraakbeentjie. En dan gaan ons hom maar net so in die ry af. Dan maak ons seker dat ons elke been mooi skoon sny. Seker maak dat ons nie onnodig vleis mors nie. Daar is sy laaste kraakbeentjie, so dis 4 van hulle. En dan begin ons hierdie borsgedeelte so stelselmatig te ontbeen. Dan gaan jy agter jou kraakbeen teen jou bors af. Baie lekker suide skaapribbetjie hierdie, waar ons seker maak dat ons lekker kan die ribbetjie ontbeen. En dan ons Nam Braai Spice. Ons het 'n verskeidenheid nuwe spices wat 'n man kan gebruik wat vir elke proteïen werk. 'n Lekker lemon and herb vir jou hoendertjie, 'n aromat vir jou mielie. Dan is daar 'n Worcestershire spice, braai spice. Daar's tot ook 'n panna spice wat reg Namibia is. So dis altyd lekker. Hier is jou borsbeen en dan kan jy net so met jou vingers deurvoel. Daar is hier 'n beentjie oor die en ons het nie vleis gemors nie. So, dis die begin en einde van dit. Ons gaan daai beentjies daar hou vir die ouens wat 'n beentjie afkou, en nou gaan ons hom begin spice met ons flame grilled Nam braai spice. Nou ek persoonlik hou daarvan om genoeg spice op te gooi, want soos 'n man maar braai, val die spice maar ook af en dit maak dan op die einde van die dag ook maar 'n verskil as jy te min spice op het. As die vrou mos maar geneig om te sê, het jy vergeet om spice op te sit. So Vryf hom lekker in. Laat dit nie heel afval nie. Lekker mooi kleur wat hierdie spice het. En draai ons hom om. Kyk net daar, verskriklike mooi ribbietjie. En ons doen dieselfde aan hierdie kant. So deur die dag gaan ons hom laat staan. En dan as hy klaar is en ons haal hom af, dan sal ons julle wys hoe die eindresultaat is. OK. Nou praat ons 'n bietjie later.